Hoofnuus vanaand, die gewese hoofregter Mogoeng deur 'n ondersoek oor beweerde wangedrag in die gesig gestaar. Al 6 beskuldigdes in die Lusikisiki massamoordsaak het nou hulle borgtog aansoeke laat vaar. Dis tyd vir die nuus in Afrikaans goeienaand. Die regsorganisasie Judges Matter sê hoewel die regterlike gedragskomitee aanbeveel het dat 'n klag teen die gewese hoofregter Mogoeng weer ondersoek word, is dit onwaarskynlik dat dit kan lei tot 'n ondersoek wat hom in 'n staat van beskuldiging kan plaas. Die organisasie het gereageer nadat die RGK aanbeveel het dat 'n klag teen die oud hoofregter deur die uitgeskopte regter-president van die Wes-Kaap, John Slope, deur 'n tribunaal ondersoek word. Slope het Mogoeng in 2020 van onbehoorlike en onregmatige gedrag beskuldig in die gewese hoofregter se ondersoek na aanklagte teen hom. Die ondersoek teen Slope het verband gehou met 'n klag van grove wangedrag wat die adjunkregte-president van die Wes-Kaap, Patricia Goliath, teen hom aanhangig gemaak het. Slope beweer onder meer dat Mogoeng 'n private gesprek oor die saak met Goliath in sy afwesigheid gehad het en daarna as voorsitter opgetree toe die ondersoek teen hom voortgesit is. Slope voer aan dat die optrede strydig was met die oud hoofregter se ampteed. Mogoeng ontken al die beweringe. Die regtelike gedragskomitee sê indien prima facie bewyse gevind word dat daar waarheid steek in Slope se beweringe, dit kan dui op grove wangedrag deur die gewese hoofregter wat die naam van die regbank in oneer kan bring. I think it doesn't rise to the level of gross misconduct. There may be a concern that he then proceeded in the matter without disclosing that meeting, but it doesn't rise to the level of an impeachable gross misconduct. Die RGK se aanbeveling sal nou deur nie-politieke lede van die regtelike dienskommissie oorweeg word om te besluit of Mogoeng onderwerp moet word aan 'n staat van beskuldiging ondersoek. Indien hy skuldig bevind word, sal hy al sy voordele verloor, insluitend sy lewenslange salaris en pensioen. In Lusikisiki in die Oos-Kaap het die 2 verdagtes wat tereg staan in verband met die moord op 18 mense in Nkobazana hulle borgtog aansoeke laat vaar. Die 36 en 38-jarige het vlugtig in die Landdroshof verskyn op aanklag van moord en die onwettige besit van vuurwapens. Hulle is in Flagstaff in hegtenis geneem in besit van 3 AK-47 gewere en nog 'n vuurwapen. Die polisie glo die wapens is tydens die massa-skietvoorval gebruik. Die saak is tot 26 November uitgestel vir verdere ondersoek. 4 ander beskuldigdes wat in verband met die saak in hegtenis geneem is, het vroeër van dese maand hulle borgtog aansoeke laat vaar. Die Gautengse direkteur van openbare vervolging het die families van slagoffers van die Life Esidimeni tragedie verseker dat hy 'n besluit oor of die gewese LER vir gesondheid in die provinsie, Tredani Mahlangu, vervolg gaan word, gaan bespoedig. Familie en vriende van die slagoffers het vandag 'n griefskrif aan die Gautengse direkteur van openbare vervolging oorhandig. Hulle eis geregtigheid en sê 9 jaar na die tragedie is niemand nog vervolg nie. Die Hooggeregshof in Pretoria het in Julie vanjaar bevind dat Mahlangu en die gewese direkteur-generaal in haar departement, Dr. Magabo Manamela, aanspreeklik gehou moet word vir die dood van 140 geestesgesondheidspasiënte. Die pasiënte is dood nadat hulle in 2016 van Life Esidimeni na nie-regeringsorganisasies oorgeplaas is wat nie bevoeg was om vir hulle te sorg nie. Uitspraak is voorbehou in die arbeidsdispuut tussen die vakbond NEHAWU en die departement van gesondheid. NEHAWU wil hê dat gemeenskapsgesondheidswerkers permanent in hospitale en klinieke aangestel word. NEHAWU beskuldig die departement daarvan dat hy nie regverdigbare redes kon verskaf waarom die werkers slegs vaste termyn kontrakte aangebied word nie.
Hy voer verder aan dat die werkers uitgebuit word, geen voordele of werksekerheid het nie en baie van hulle sterf of aftree sonder pensioen. Minstens 4 mense is dood toe 'n ewige donderstorm Bosbokrand in Mpumalanga getref het. Ongeveer 39 skole word geraak. In Lebowagombo in Limpopo is 'n vrou en haar 2 kinders gehospitaliseer nadat vernietigende haalstorms hulle huis beskadig het. Talle inwoners is sonder krag weens beskadigde infrastruktuur. Die omvang van die vernietigende storm het inwoners stom gelaat. Gaugelo Maunye is dood nadat hy deur 'n sinkplaat getref is. Nog 'n gesin betreur die dood van hulle oom wat ook deur 'n vleiende sinkplaat getref was. Skole se dakke is ook afgeruk. Ons was bekommerd toe ons van die voorval hoor. Ons is gelukkig dat die storm nie die matriek se klaskamer beskadig het nie, waar hulle vir eksamens voorberei. Ongeveer 39 skole word geraak en die skade kan tot miljoene rand beloop. Our team today will bring the tarpaulin. The tarpaulin is to assist those roofs where they have been blown off, so that at least they can be sheltered, because we suspect there will be rain again coming. So I'm quite happy that the intervention is already on the road to assist this community of bushbuckers. We are still consolidating the report so that we don't leave anyone behind before we can come to that conclusion. I take it by Thursday this week we shall have the whole details information so that we can go before the Premier to ask the declaration of a disaster, so that we can ask the National to do the same. In Gampahlele in Limpopo is huise en infrastruktuur beskadig wat inwoners in die donker laat. 3 persone van die Morwasi gesin is beseer en gehospitaliseer. Die storms het die hele plek verwoes en ook die kinders beseer. Ek het hulle hospitaal toegeneem met my voertuig. Toe kom ek terug en ruim op waar ek kan. I'm here in Ward 25 where almost more than 200 houses have been affected. As you can see, as you drive along the roads, the zincs are just lying all over to show that people do not have houses. Die Wembe, Mopani, Capricorn en die Sekekune distriksmunisipaliteite is ook geraak. Die humanitêre hulporganisasie Gift of the Givers sê hy het reeds hierdie maand op 7 brande in informele nedersettings in die Kaapstad omgewing gereageer. Dit nadat 'n brand gisteraand in Denoon naby Milnerton uitgebreek het. Minstens 1 huis en tientalle informele strukture is vernietig. Inwoners sê die brand wat omstreeks 7 uur die aand in die nedersetting gewoed het, is deur winderige toestande aangeblaas. Brand- en reddingsdienste sê 7 voertuie en 26 brandbestryders is ontplooi om die brand te bestry. Ek het nie nou daai geld nou. Daar wat ek werk is nie enough geld daar. Is mijn geld. Maar die geld wat ek kry daar is 'n week en die kinders loop by die college. Ek doen daai goedes, hulle loop vir electrician, ek wil hulle leer. So nou ek het niks meer man. Ek het niks reg. Die getal strukture wat vernietig is, sal vasgestel word sodra die ondersoek na die oorsaak van die brand en die omvang van die skade voltooi is. I believe the community member was explained to me, only if you have an electrical box in your place will you be registered as a person that was affected. And unfortunately, many of these people are backyard dwellers. They cannot register as they are seen by staying illegally or on the land, etc. So it's a bit of a complicated situation. As you can see, it's very densely populated. Driving into here, you can see all credit due to our fire departments. We do not know how they got into this narrow pathways to put out this fire. So we hope this issue can be resolved, and we hope more land can be available so that people can live in a dignified manner and not on top of one another. Die brandweerdienste sê 'n brandbestryder is tydens die brand beseer. Vanessa Puna, SABC Nuus, Denoon, Kaapstad. Die DA-parlementslid Linus Breitenbach is verkies tot die mede-voorsitter van die gesamentlike konstitusionele oorsigkomitee. Patrick Sibande van die ANC is die ander mede-voorsitter.
Die EFF-leier Julius Malema noem die voorsitterskap 'n ongerieflikheidshuwelik tussen die twee partye. Die komitee vertolk 'n sleutelrol in oorsig van die grondwet met die oog op moontlike wysigings. Sibane, ANC-afgevaardigde in die Nasionale Raad van Provinsies, is eerste verkies. Breitenberg verteenwoordig die nasionale vergadering. Albei het hulle onbetwiste benoemings aanvaar. I view it as a very important committee in Parliament. There's a lot of work to be done. I've been in this committee for 10 years, and there's matters that have been rolled over for 10 years. So I would like to urge you all to take the committee really seriously. It does important work. I do understand also the responsibilities which is put upon our shoulders. That it's first it's the people of South Africa, and also we must be above the party politics. Malema, wat ook dien op die komitee, het egter uitgevaar teen die vennootskap. It's a marriage of inconvenience between the ANC and the DA. And we've always said that this is a grand coalition between the two. So that's why it will not go anywhere. They don't find each other on the most basic issues. And you can imagine on constitutional review, that's where a lot of contestation is going to happen. Die komitee moet onder meer 'n voorstel van die Raad vir die Bevordering van die Grondwet of KASAK oorweeg. KASAK wil hê dat regters wat in 'n staat van beskuldiging geplaas is en hoofde van hoofstuk 9 instellings verhoed moet word daarvan om te dien in openbare ampte. Die Departement van Binnelandse Sake gaan die identiteitsdokument van die voormalige deelnemer aan die Mevrou Suid-Afrika kompetisie, Chidima Adetshina, herroep. Haar ma, wat van Mosambiek is, se dokumente gaan ook herroep word. Adetshina en haar ma moes redes aanvoer waarom hul dokumentasie nie teruggetrek moet word nie, maar het dit nie binne die sperdatum gedoen nie. Die inligting het aan die lig gekom terwyl amptenare van die Departement van Binnelandse Sake aan die portefeuljekomitee verslag gedoen het oor die uitwissing van korrupsie in die departement. Dit volg nadat daar in die Lubisi-verslag bevind is dat meer as 45.000 visums en ander dokumente op bedrieglike wyse tussen 2014 en 2021 uitgereik is. Adetshina het vroeër vanjaar van die Mevrou Suid-Afrika kompetisie onttrek nadat klagtes ontvang is oor haar burgerskap. Haar ma is onder 'n wolk van identiteitsbedrog na Nigerië. Adetshina het kort daarna aan Mevrou Heelal Nigerië deelgeneem en die kompetisie gewen. We've ended over the fight. We've completed the work which was done by Counter-Corruption and Security Services. That work is done. We've actually written to both Adetshina and the mom and indicated, I think the last day was yesterday, and they need to give us reasons as to why those documents should not be withdrawn. As of yesterday, we have not received any response, and therefore the department will be proceeding with the withdrawal of those documents in line with the Identification Act. Die nasionale vervolgingsgesag het die saak oorgeneem. Nou na die buiteland. Amerikaners hoef slegs nog 'n week van smerige verkiesingsveldtogte te verduur voordat hulle die nuwe inwoner van die Withuis kan aanwys. Die demokratiese presidentskandidaat Kamala Harris en haar Republikeinse teenstander Donald Trump is so te sê kop aan kop volgens meningsopnames. President Joe Biden het so 46 miljoen van sy landgenote vroeg gestem. Uitslae in 'n paar wisselstate gaan deurslaggewend wees, insluitend Michigan, Wisconsin, Pennsylvania, Arizona en Georgia. Trump lewer 'n toespraak by sy huis Mar-a-Lago in Florida, waarna hy Pennsylvania besoek. Harris hou vanaand in die hoofstad Washington DC 'n saamtrek wat as haar slotargument bekend staan. Die saamtrek vind op dieselfde plek plaas waar Trump sy ondersteuners toegespreek het kort voordat hulle die Kongresgebou op 6 Januarie 2021 bestorm het. Welkom terug. Op die minister van basiese onderwys, Siphiwe Gwagube, se wenslys vir Kodongwana
is dat haar departement se begroting en hulpbronne geprioritiseer moet word. Moontlike besnoeiings aan die departement se begroting het tot angs onder veral werklose onderwysers in die Wes-Kaap gelei. Die provinsiale departement van onderwys beoog glo om onderwysposte volgende jaar met 2400 te verminder. We planted a seed emhlabeni that we will never reap any fruit from. So it hurts. It hurts. Kwagube sê meer onderwysers word benodig met graad R wat na verwagting verpligtend gaan word. En dat die volgehoue jaarlikse besnoeiing aan die begroting 'n impak op gehalte onderrig sal hê. Whatever happens, we have to protect educators in the class, because if we start to have the teacher to learner ratio so large that you are sitting with learners, 60, 70 learners in a classroom to one teacher, there's no way you can expect the quality of outcomes in that environment. Die drukgroep Voice to Parliament sê 1 uit elke 3 skole sal geraak word indien die begroting verder besnoei word. We fear for the impact of this on our rural communities and our most vulnerable communities that needs education for their children as a gateway to a better future. Kwagube sê sy het opdrag gegee dat verkwisting bekamp word en dat alle begrotings spandeer word om infrastruktuur te onderhou en te verbeter. Die oorskot van die legendariese vryheidsvegter Basil February is vandag saam met die van sy familie in Somerset Wes in die Wes-Kaap begrawe. February het die land verlaat om by die ANC se militêre vleuel Umkhonto we Sizwe aan te sluit. 5 jaar later is hy dood in 'n geveg en in Zimbabwe begrawe. Oor die afgelope paar maande is February se oorskot saam met verskeie ander mense sin uit Zambië en Zimbabwe gerepatrieer. 6 dekades nadat sy familie die laaste keer in dieselfde vertrek as hy was, is Basil February se oorskot terug in sy eie land. Dis te laat vir sommige gesinslede om te genees, maar vir ander is dit 'n geleentheid om dalk vrede te vind. My father died a broken man in 1980. My mother was mourning Basil's death until the day she died in 2004. With the assistance of the Missing Persons Task Team, we were able to find Basil's grave and in recent weeks, repatriate his remains from Bulawayo, Zimbabwe. Basil is now home. He's home. Met sy skerp intellek en uitgesprokenheid het February die aandag van die apartheid sekuriteitspolisie getrek. Verskeie aanhoudings en voortdurende tuistering het die jong man laat glo dat Suid-Afrika nie op 'n vreedsame manier bevry kan word nie. Op die ouderdom van 19 staak hy sy mediese studies en sluit aan by Umkhonto we Sizwe. In die ouderdom van 24 jaar op sy eerste ontplooiing sterf hy. Die vind van sy ongemerkte graf was 'n grootse oomblik vir beide die familie en diegene wat aan die repatriasieprogram werk. Today we fulfill Basil's final journey. May his spirit now rest in peace, surrounded by the love of his homeland, and may his courage and sacrifice continue to inspire us all. Basil February, gebore 8 Augustus 1943, oorlede 16 Augustus 1967, uiteindelik tuis 2024. Mariska Botha, SABC Nuus, Somerset Wes. Hier is hoe die markte tans daar uitsien met die pryse van 8 uur vanaand.
Ons gaan voort met sportnuus. Die Springbok-breier Rassie Erasmus was genoop om 'n derde verandering aan sy span te maak voor hulle volgende maand na Brittanje toer vir 3 toetswedstryde. Die Sharks losskakel Jordan Hendrikse gaan die vaskopstit Frans Malherbe vervang na sy enkelbesering. Hendrikse is die broer van die skrimskakel Jaden Hendrikse. Hy het in Junie in sy eerste en enigste boktoets teen Wallis uitgedraf. Hy is ook in Erasmus se bystandsspan aangewys vir vanjaar se inkomende toetswedstryde teen Ierland en Portugal. Hendrikse sal donderdag in Jersey by die groep aansluit. Die bokke se toer begin op 10 November met 'n wedstryd teen Skotland in Edinburgh. En daarmee wens ons jou 'n wonderlike aand verder toe. Totsiens. Hartlike welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, verspreide buie kan verwag word in die grootste deel van die Oos-Kaap, streek tot in die westelike dele van KwaZulu-Natal. Verspreide buie kan ook verwag word in die groot noordelike dele van Limpopo, streek tot in oor Mpumalanga. Stormsterwind kan ook verwag word kuslangs. As ons kyk na môre, die reën enkele buie kan verwag word in streek van die noordelike, die noordoostelike dele KwaZulu-Natal tot in die Oos-Kaap en dele van die Wes-Kaap. Stormsterwind verwag vir kuslangs asook matige wind in die binneland. Daar is 'n weerwak uitgereik vir vandag vir ewige donderbuie en dit gaan gepaard met swaar reën, sterk wind en asook sneeu haal neerslag eerder. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature vir môre. In Gauteng 'n koel tot warme dag kan verwag word. Pretoria se maksimum daar is 30 grade, Johannesburg het 'n minimum van 11 met 'n maksimum 28, Spring se maksimum daar is ook 28 grade. Dan beweeg ons na Limpopo. Bewolkte toestande kan verwag word met enkele buie tot verspreide buie wat verwag kan word in die oostelike helfte van hierdie provinsie. Dit is ook warm. Bella se maksimum daar is 33 grade. In Mpumalanga het 'n sonnig in die westelike gedeelte van hierdie provinsie, anders gedeeltelik bewolk. Dit is warm, standaard met 'n minimum van 6 en 'n maksimum van 27. Dan beweeg ons na KwaZulu-Natal. Dit is koel tot warm. Lady Smith se maksimum daar is 25. Pietermaritzburg het 'n minimum van 11 en 'n maksimum van 23. In die Oos-Kaap bewolkte toestande kan verwag word in die westelike dele van hierdie provinsie. Anders het koel Gravering net se minimum daar is 9 met 'n maksimum van 21. Londen se minimum is 14 met 'n maksimum van 22. In die Wes-Kaap dit is meestal gedeeltelik bewolk in die binneland. Kaapagala het 'n maksimum van 20 grade. Kaapstad se minimum daar is 14 met 'n maksimum van 23. Dan beweeg ons na die Noord-Kaap. 'n koel tot warme dag kan verwag word. Die kook styg tot 28 grade in Appington. Kalvinia het 'n minimum van 10 en 'n maksimum van 25. Dan terug na die binneland in die Vrystaat. 'n koel dag kan verwag word, maar dit is warm in die noordelike dele van hierdie provinsie. Botawil se maksimum daar is 29 grade. Welkom se minimum daar is 9 en 'n maksimum van 26. Dan laastens Noordwes 'n koel tot warme dag kan verwag word. Temperature in die hoë 20s. Rustenburg se maksimum daar is 30 grade. Tosca te maksimum van 31 en 'n minimum van 12. Vryburg se maksimum daar is 28. Dit is nou al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.